Okay, how are you feeling about the game? Mag ek Afrikaans praat? Ja, jy kan. Ek dink die WP is favourites om vandag te wen, maar ek hoop die Sharks is hier om die WP te surprise. En dan wil ek net vir Jacques Vermeulen sê, my klein boetie, gaan groot en ek hoop jy wen die game vir die Sharks. Baie dankie. Thank you.